As daar een ding is wat ek hierdie jaar geleer het, dan is dit dat gemak gevaarlik is. Ek was emosioneel onvoorbereid vir hierdie krisis. Ek weet nie van julle nie, maar ek was totaal uit my gemaksone geruk hiermee. Toe my kinders se gesondheid en ons finansiële sekuriteit bedreig word, het ek besef dat ek so bietjie my ewigheidsperspektief iewers verloor het, dat ek begin vashou het aan wêreldse sekuriteit. En dit was nogal vir my 'n reality check. En ek wil graag vir julle aanmoedig om julle kinders van kleins af te leer dat daar 'n sekere geloofswaarhede waaraan hulle kan vashou. Ons juniors is ons 6, 7 en 8 jarige haasbekkies. Hulle beweeg nou van die spelerige graad R na die meer formele grondslagfase. Hulle aandagspan is ietwat langer, hulle woordeskat het uitgebrei en hulle het nou 'n beter begrip van getal, ruimte en tyd. Hulle kan ook al meer logies redeneer en dink en hulle kan al parte as 'n geheel begin sien. Sekere konsepte wat abstrakt is of simboliese taal kan hulle al begin verstaan, maar ons gaan hulle nog bietjie daarmee moet begelei. Hulle verstaan ook al goed tussen reg en verkeerd en hulle tree op 'n manier om straf en beloning te verkry of te vermy en hulle begin ook agterkom dat dit bevredigend is om reg op te tree. Ons juniors raak meer bewus van ander se behoeftes en hulle wil ook graag deel wees van 'n groepie maats. Hulle help vreeslik graag vir juffrou as sy vir hulle daarvoor prys en bedank. Aangesien juniors steeds baie konkreet is in hulle denke, leer hulle die beste vir God ken deur wat God doen en wat God sê. Ons gaan dus daarop klem lê wanneer ons Bybel lees. Hulle kan ook al goed die verskil tussen die Heilige Gees, God en Jesus verstaan en dat dit drie verskillende persone is. Hulle verstaan egter nog nie heeltemal die konsep van die Heilige Gees nie, maar hulle aanvaar dit wanneer ons van hulle leer dat die Heilige Gees 'n geskenk is wat Jesus vir ons gestuur het toe hy moes terug gaan hemel toe. Juniors verstaan dat Jesus aan die kruis gesterf het. En hulle sal dit maklik vir hulle self toeëien, want hulle aanvaar dit net. Hulle wonder nie daaroor nie. En dit is hoekom dit belangrik is dat ons nou gaan moeite doen om dit lekker vas te lê deur middel van daardie geloofswaarhede, sodat ons op eenvoudige terme kan seker maak ons juniors verstaan. Ons juniors is teen hierdie tyd goed bewus van die spesiale boek wat die Bybel is. Hulle weet dit is God se woorde en hulle weet dat ons hierdie Bybel gereeld moet lees en met respek moet behandel. Ons wil egter sorg dat hulle toegang het tot 'n ouderdomsgepaste Bybel. Die amptelike Bybel is nog te moeilik vir hulle. Hulle woordeskat is te beperk en hulle intellektuele vermoëns is nog nie van so 'n aard dat hulle simboliese taal of metafore kan verstaan nie. Hier is 'n voorbeeld van 'n oulike kinderbybel wat oral vrylik beskikbaar op die rakke is. Dit is gepas vir die 6 tot 8 jarige kind, want hier is daarom nog 'n prentjie of 2 en daar's bietjie meer woorde vir mamma om te lees, want ons junior kan daarom nou al na omtrent so 8 minute konsentreer. Goed, so hier is 'n oulike kinderbybel vir ons juniors. Dit is ook belangrik om te noem dat ons nou met ons juniors kan aanbeweeg na Bybelverhale waar daar morele implikasies is. Want hulle kan al dit begin verstaan. Hulle kan begin verstaan dat daar is nagevolge vir verkeerde optrede. Maar wees versigtig om nie onderwerpe aan te spreek wat nog totaal en al onvanpas is, soos byvoorbeeld seksuele sondes nie. Ons juniors kan al baie goed verstaan wat gebed is. Hulle weet hulle praat met Jesus en dat hy luister. Hulle weet goed dat hulle op enige plek en enige tyd van die dag met hom mag gesels.
En ons juniors kan al 50 gebedselemente goed toepas. Hulle sê graag vir Jesus hoe lief hulle vir hom is en hulle vra maklik vir iets waarvoor hulle nodig is. Hulle is baie simpatiek op hierdie ouderdom en sal graag bid vir hulle maatjies en hulle weet ook dat hulle al stout was en sê maklik vir Jesus hulle is jammer. Ons juniors kan al goed verstaan wat geloofsgemeenskap is. Hulle weet hulle kom kerk toe om saam met ander maats vir God te loof en prys en hulle weet hulle kom hiernatoe om meer van hom te leer. Hulle weet dit is 'n plek waar medegelowiges saam kuier in die teenwoordigheid van God en in God se naam. Nou, ons juniors is ook lief vir huisgodsdiens en dit is net so belangrik dat ons vir hulle daar sal betrek en sal geleentheid gee om lekker saam te lees en hardop te lees en hardop te bid. Want dit is baie lekker om as gesin saam vir God te loof en prys op so 'n manier. Nou ons kerk het 'n junior kinderbediening, maar dit is belangrik om te noem dat die junior kinderbediening regtig net goed en sinvol werk wanneer daar genoeg volwassenes is. Minstens een groot mens vir 5 juniors. Die rede is dat ons juniors se sosiale en emosionele ontwikkeling nog van so 'n aard is dat hulle baie wil praat en baie wil deelneem. En in 'n groot groep is dit nie moontlik wanneer daar te min groot mense is nie. En ons as mamma en pappas is die beste persone om saam te kom na die kinderbediening, want dit is by hulle by wie die kinders regtig eintlik wil gesels oor Jesus. Ons juniors kan al agterkom dat hulle goed is met sekere goed en dat sekere maatjies sekere talente het. En ons kan gerus moeite doen om dit uit te wys wanneer ons oplet dat ons junior 'n sekere gawe het. En dan vir hulle die geleentheid gee om ander met hierdie gawe te bedien. Omdat ons juniors al die geloofswaarhede kan verstaan en die verlossingsboodskap vir hulle self kan toeëien, kan hulle al wonderlik getuig van wat Jesus in hulle lewe doen. Ons juniors is mal oor buite speel. En is dit nie wonderlik nie, want God openbaar homself deur die natuur. En ons wil graag vir ons juniors baie buite laat speel, maar ons wil hulle ook gereeld herinner aan hoe spesiaal hierdie natuur is en dat ons moet kyk na die natuur. En so gaan ons vir hulle van kleins af 'n groen bewustheid kweek wat hulle dan later in hulle lewe verantwoordelikheid gaan aanvaar vir God se skepping. Wanneer ons die konsep van gebrokenheid aan ons juniors verduidelik, behoort hulle dit nou al te kan verstaan. Ons wil vir hulle verduidelik dat al het ons gekies om nou in Jesus se familie te wees en vir hom te volg, gaan ons nog steeds partykeer sonde doen. Maar ons wil hulle moet weet dit vir God te leer stel wanneer ons sonde doen en dat ons altyd moet probeer om dit nie te doen nie. Ons juniors het nog nie die intellektuele vermoë om geïntegreerdheid goed te verstaan nie. Hulle kan nog nie regtig seën en seer kry integreer nie. Ons seniors trek van 9 tot die aanvang van puberteit. Dis 'n emosioneel baie ekspressiewe ouderdom. Hulle lag uitbundig, skree hard, kom vreeslik vinnig op hulle agterpote en koel gelukkig ook vinnig weer af. Hulle hou nou van grappe vertel en ontwikkel 'n goeie humorsin en lag dan natuurlik baie hard vir hulle eie grappe. Hulle begin ook nou redeneer en hou daarvan om te debatteer. Ons seniors is baie leergierig en hulle begin ook nou nogal alles bevraagteken. Hulle het 'n sterk sin vir geregtigheid en regverdigheid en hulle hou van reëls op hierdie ouderdom. Ons seniors begin nou meer abstrakt dink en hulle aandagspan is heelwat langer. Hulle begrip vir getal, tyd en ruimte is baie meer ontwikkel en hulle gawes kom nou sterk na vore. Ons seniors tree op na aanleiding van beloning en straf, maar ook om dit innerlike bevrediging bring om die regte ding te doen. Hulle kom ook agter dat dit goedkeuring wegdra by ander wanneer hulle die regte ding doen. En ook op hierdie ouderdom kom hulle agter dat hulle 'n verantwoordelikheid om die regte ding te doen. Aan die begin van adolessensie beweeg ons kinders deur 'n persoonlikheidskrisis waar hulle soek na hulle identiteit. En dit kan maklik na rolverwarring lei wanneer ons nie sorg dat daar goeie helde in hulle lewe is nie. Ons wil op hierdie ouderdom seker maak dat ons kinders blootgestel is aan moreel aanvaarbare helde, sportsterre, filmsterre, sangers, sangeresse wat Christelike waardes uitleef. Ons seniors het die vermoë om die drie-eenheid van God te verstaan. Hulle kan verstaan dat Jesus
en God en die Heilige Gees drie persone is wat 'n eenheid vorm. Vanselfsprekend kan ons seniors al tot geloofsekerheid kom, omdat hulle die verlossingsboodskap kan verstaan. Ons kan ook meer abstrakte temas rondom Jesus se dood vir hulle nou begin verduidelik en hulle kan met ons lekker daaroor gesels. Dis ook nou 'n goeie tyd om vir hulle die getuienis te wys van sportsterre of enige helde figure wat tot bekering gekom het, want op hierdie ouderdom gaan dit 'n groot impak hê op hulle lewe. Ons seniors weet goed dat die Bybel 'n boek is wat geïnspireer is deur God en dat dit God se woorde bevat. Hulle weet ook dat dit 'n heilige boek is wat hulle gereeld moet lees om vir hulle te help in die lewe. Op hierdie ouderdom is dit normaal as jou kind wil weet waar die Bybel vandaan kom en seker God in die Bybel begin bevraagteken. Dit is ouderdomsgepas. Bid maar vir wysheid en geduld om dit reg te hanteer. Ons wil ons seniors aanmoedig om daagliks tyd te maak om hulle Bybel te lees, sodat hulle in 'n goeie gewoonte kan kom. En dit is buite in ons huisgodsdiens wat ons wil doen. Ons wil nou gesprekke aanmoedig met ons seniors waar ons die fokus meer skuif na etiese kwessies, omdat hulle juis nou wil redeneer en in daai vormingsjare is waar hulle baie morele leers, wil ek nou amper sê, oopmaak. So, ons wil dit aanmoedig, maar ons gaan baie versigtig reageer sodat ons nie afbreekend optree en hulle laat voel hulle opinie tel nie of dat hulle 'n dom redenasie het nie. Wanneer jou kind iets sê waarmee jy glad nie saamstem, reageer eerder deur iets te sê soos: "Sjoe, mamma kan hoor jy het hard hieroor gedink. Ek is nie seker of ek saam met jou stem nie, maar gee my 'n bietjie kans dat ek daaroor dink en dan praat ons weer later." So reageer jy sonder om te beamoen wat hulle sê, maar ook sonder om hulle seer te maak. En dit is belangrik dat jy moet besef dat jy dat jou kind in 'n wêreld leef waar alles baie grys geword het en dat jou stem nie die enigste stem is wat hulle as gesag ervaar in hierdie wêreld nie. So ons gaan met wysheid en geduld reageer met ons seniors wanneer hulle so oor alles lekker wil redeneer. Omdat seniors 'n goeie geheue het, is dit 'n fantastiese tyd om Bybelvers memorisering aan te moedig. Ons seniors weet goed wat gebed is en hulle kan al baie sinvol en spesiaal met God kommunikeer. Hulle weet op enige plek, enige tyd kan hulle met God gesels en hulle kan ook al die gebedselemente met gemak gebruik en toepas. Ons wil saam met hulle bid en natuurlik vir hulle aanmoedig om ook alleen te bid. Ons seniors weet goed dat kerk toe gaan en huisgodsdiens forme van fellowship is met ander gelowiges. Hulle sien die nut daarin en die doel daar agter. Ons seniors kom ook agter wat hulle gawes is op hierdie ouderdom en hulle weet goed dat hulle gawes juis aan hulle gegee is om medegelowiges te help en op te bou en ons wil hulle aanmoedig om dit te doen. Huisgodsdienste is iets wat ons minstens 4 keer 'n week wil doen en dit moenie langer as 20 minute wees nie. Onthou, 'n goue reël vir jou kind se aandagspan is min of meer in minute hoe oud hulle is in ouderdom. So as jy 20 minute werk, is jou kind eintlik al moeg. So daai 20 minute wil insluit sing, Bybel lees en gebed. En onthou, wanneer jy seniors het, wil hulle ook nog oor alles gesels en debatteer. So maak seker wanneer jy huisgodsdiens doen dat dit 'n tyd is wanneer almal wanneer niemand moeg is nie, wanneer niemand honger is nie, wanneer dit 'n tyd is wanneer almal lekker saam kan wees, niemand moet gespanne wees nie en maak dit kort en kragtig en lekker. Ons seniors is kragtige en effektiewe getuies van die Here en ons wil hulle regtig aanmoedig om baie oor die Here te praat, veral met hulle maats wat hulle weet nog nie tot geloof gekom het nie. Omdat seniors op 'n ouderdom is wat hulle waardige doelwitte stel en vreeslik passievol kan raak daaroor, moet ons hulle aanmoedig om bewaringsaksies teweeg te bring en so dan 'n pligsbesef te ontwikkel vir die natuur. En hulle is op 'n ouderdom wat hulle dit met vuur en vlam sal aanpak en so ander kan motiveer om ook 'n groen bewustheid te ontwikkel.
Seniors kan verstaan dat al kom iemand tot bekering, hulle nie nou 'n volmaakte mens is nie, dat hulle steeds sonde doen en dat hulle elke dag nog steeds met hierdie sonde moet breek. Al kan seniors al seën en seer kry verstaan, gaan ons as volwassenes steeds deur middel van gesprekke vir hulle moet help om dit te integreer. Ons almal is onlangs tot stilstand geruk en het kans gehad om ons lewe te herëvalueer. Ek hoop dat julle saam met my die dringendheid van die geestelike ontwikkeling van ons kinders besef en dat julle saam met my dit 'n prioriteit gaan maak sodat hulle meer emosioneel voorbereid sal wees vir die houe wat die lewe uitdeel.